Oké, hier is sommer 'n maklike aktiwiteit wat formules en funksies kombineer. So die funksies wat ons gaan gebruik is gemiddeld of average, max en min. Nou, eers het ons hierso punte vir wiskunde en dan het ons nou die verskillende tipe toetse, die punt wat hierdie kindjie gekry het en waar hy dit tel, en dan wil hulle weet wat is die punt uit 100 uit. So, met 'n formule is dit enigiets, dis jou basic maths, dis plus, minus, maal of deel. Daar's nie funksies daarby betrokke nie. So, jou eerste, ongeag funksie of formule, moet jy altyd eers 'n is gelyk aan tik. En julle weet maklik hoe om julle persentasie vir 'n toets te bereken. So jy sê is gelyk aan, jy klik op die 49 en om te deel gebruik jy 'n skynstreep, deel deur die 70, jy kan enter druk en dan sien jy dis 0,7. So jy het nou een van twee maniere om hierdie te verander. Jy kan nou either al hierdie data selekteer en hier gaan by jou number group en persentasie gaan klik, dan wys hy vir jou wat is die persentasie, of jy kan gaan en jy kan gaan sê maal 100. Ongeag, maak nie saak nie, albei van hierdie maal met 100 en hy sit 'n persentasieteken by. Jy kan nie nou weer op die persentasieteken gaan klik nie, want dan het hy nog basies gesê 70 maal 100. Maar ja, dit is hoe ons formules gebruik. Ok, nou gaan ons en hulle wil weet wat is die gemiddeld van hierdie kind, soos wat is nou jou kwartaalpunt. Hier is nou waar ons funksies gebruik, so jy sê letterlik is gelyk aan average. Jy selekteer al die punte en jy druk enter. En daar gee hy vir jou die gemiddeld. Soms gaan hulle vir jou sê rondom af dat daar geen desimale is nie, of rondom af dat daar 2 desimales is. Ek gaan nou sê, kom ons rondom af dat daar geen desimales is nie, so ons gaan by ons number group, so drop down list, en sy formaat of kategorie is klaar by number. Hier is sy desimale plek is 6, ek gaan dit uitvee en dit net 0 maak, en daar is hy 80. Ok, dan het ons die hoogste, en die funksie vir dit is gelyk aan max, want jy wil die maksimum, die grootste een uit hierdie reeks uit gaan kry. Selekteer jou range, jy druk enter en daar sien ons op by 90, dis die heel grootste een. En die laagste is dan nou natuurlik die opposite, so dis die minimum bedragie wat hier in hierdie reeks is. Min, en daar kry ons 70. Ok, lekker maklik.